goeiedag en baie welkom by ons Woensdag Oordenking waar ons aangaan met ons reeks oor getuienisse en gelykenisse en ons kyk na stories, stories van die Bybel, mense se stories en hoe die stories krag dra in my en jou lewe, hoe dit 'n effek het op my en jou lewe en ook ons verhouding met Jesus en hoeveel krag daar is in die stories wat Jesus kom vertel het. Nou soveel keer, ek weet nie van jou nie, maar lees ons stories en ons lees gelykenisse in die woord en dit maak nie altyd vir ons sin nie. Dit maak nie altyd vir ons sin wat Jesus hierdeur bedoel het nie. En dan kry ons onsself soms op 'n plek waar ons voel, maar is ek nie 'n goed genoeg Christen nie? Is ek nie iemand wat God goed genoeg ken nie, maar iets wat vir my en jou vandag berusting kan bring is die feit dat Jesus se disippels selfs ook sulke oomblikke gehad het, wat hulle nadat Jesus stories vertel het, na hom toe gegaan het en gesê het, Here, verduidelik vir ons. Verduidelik vir ons wat u hierdeur bedoel het, want dit maak nie heeltemal vir ons sin nie. Waar Jesus hulle vat en hulle neersit en vir hulle verduidelik wat presies hy hierdeur bedoel. En ons lees 'n hele paar keer hoe Jesus reageer wanneer hierdie gebeur en vandag lees ons in Matteus 13 vers 36 tot 34 dit sê, daarna is Jesus en sy getroudste volgelinge alleen huis toe. Daar gekom, vra hulle hom, ons verstaan nie mooi wat u met hierdie verhaal van onkruid bedoel het nie. Verduidelik asseblief vir ons. Jesus het begin verduidelik. Die boer wat die skoon saad saai, is die seun. Die land waarin hy saai, kan vergelyk word met die wêreld. Die goeie saad is die mense van die wêreld wat God dien. Die onkruid is die mense wat die bose dien. Die vyand wat die onkruid saai, is die duivel self. Die oestyd verwys na die tyd wanneer God die mense finaal kom oordeel. Die mense wat die oes insamel, is die engele van God. Nou het ons die sleutels van die verhaal om te verstaan. Kom ons sit nou alles by mekaar. Ons het gesien dat die onkruid na die oes eenkant gegooi word en verbrand word. Wanneer God mense finaal kom oordeel, gaan hierdie wêreld net so tot die einde kom. Die seun van die gaan sy engele stuur om te kom oes. Hulle gaan eers al die mense by mekaar maak, wat anders so op die verkeerde pad lei en nie doen wat God wil nie. Vir hierdie mense is daar geen uitkoms meer nie, net die vlamme van die hel. Daar sal hulle van pyn verkrul en om hulp skreeu, maar als te vergeefs. Die mense wat reg leef, sal dan aan die nuwe wêreld van hulle vader skitterend versier. Neem hierdie dinge ernstig op. Luister mooi na wat ek sê. En hierso sien ons hoe Jesus so mooi kom in hierdie storie uitpak. Hierdie storie uitpak en sê, maar hierdie is wat my gelykenis beteken. Hierdie is wat hierdie storie wat ek nou net vertel het beteken. En die mooie ding vir my en jou is, dat ek en jy ook in verhouding met God staan. Ons staan ook in verhouding met Jesus en daarom kan ek en jy die vrymoedigheid hê om na hom toe te gaan en te sê, Here, ek verstaan nie nou wat u besig is om te sê nie. Ek verstaan nie nou wat u vir my probeer sê nie. So kom praat met my Heilige Gees, kom breek hierdie gedeelte oop en kom wys vir my wat presies u wil hê ek moet hierdeur verstaan, wat u wil hê ek moet doen hierdeur en wat se les en wat se storie u wil hê ek moet hierin verstaan. Jy sien, God is die God van, hy saai net goeie goeders. Hy is die God wat goeie saad saai, maar in hierdie wêreld is daar goed en sleg. In hierdie wêreld is daar goeie saad en ook onkruid wat opkom. Maar die keuse lê by my en jou. Die keuse is in my en jou hande wat ons gaan doen met dit wat God besig is om in ons lewens te doen. Gaan ons kies om te reageer op hierdie goeie dinge wat hy probeer oes in ons lewens? Gaan ons reageer op die dinge waarna toe hy ons roep? Of gaan ons dit ignoreer? Gaan ons dit onderdruk en nie vir die Gees luister nie? Die keuse lê by my en jou en hierdie keuse wat ek en jy maak, het ewigheidswaarde. En so sien ons hoe so 'n eenvoudige storie van 'n boer wat saad saai en onkruid wat opkom, so groot effek het. So groot effek op my en jou lewenskeuses, op die keuse wat ek en jy maak, of ons God gaan dien of nie, of ons sy wil gaan volg of nie. En die mooi ding van al hierdie is, net God gaan die onderskeid kan tref. Net God weet werklik waar ons hart is, want niemand van ons lees hierdie storie en dink ek is die onkruid nie. Niemand van ons lees hierdie storie en dink, ek dink my hart is op die verkeerde plek nie. Maar God kan kom en ons hierdie onderskeid laat tref. So wil jy nie vandag daar waar jy is, die Gees vra om die onderskeid in jou hart te kom tref nie, om vir jou te kom wys waar jy dalk besig is om die verkeerde pad te volg, waar jy dalk besig is om verkeerde dinge te doen. En dit hoef nie noodwendig altyd groot goed te wees nie. Soms kan ek en jy net besig raak met dinge van hierdie wêreld dat ons vergeet van God, vergeet om tyd met hom te spandeer. En so gaan ek en jy deur verhouding met hom net nader en nader aan sy waarheid groei. Kom ons bid vandag saam. Here, dankie dat u 'n God is wat so geduldig is met ons. 'n God is wat in verhouding met ons wil tree en sê, maar
Of verstaan jy nie, kom na my toe en kom vraag my, want ek wil verduidelik. Ek wil vir jou verduidelik wat in my hart aangaan. Ek wil vir jou verduidelik hoe ek dink en wat my siening is op jou lewe. Wat my siening is op die koninkryk en hoe ek wil hê jy moet deel wees daarvan. En Here, dankie dat u hart is, dat u net goeie saad saai. Here, dat u wil hê ons moet elkeen deel wees van die koninkryk, elkeen deel hê aan die ewige lewe waar ons saam met u kan spandeer. Maar Here, mag ons vandag besef, die keuse lê by ons. U kom bied hierdie keuse, maar dis in ons hande wat ons daarmee gaan doen. Mag ons u elke dag kies, mag ons elke dag opnuut opstaan en hierdie keuse maak om 'n pad saam met u te stap. Ek bid dit als vandag in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy vandag ingeskakel het en ek wil jou graag nooi om môre weer in te skakel waar ons aangaan met gelykenisse en getuienisse.